Die aanleg is ontwerp om 250 bees per dag te verslag in 'n 8 uur skof. So die gedagte is dat nou om oor 'n jaarperiode 50.000 bees te verslag, wat dan nou uitgevoer word hoofsaaklik na Europa toe. Ons probeer ook om dan nou voordat ons begin uitvoer en teen vol kapasiteit loop, dat ons so 200 tot 220 werksgeleenthede in die proses skep. Agter my is die projek vir die bou van die slagpale van Savannah Beef aan die gang. Mens kan nog sien dat daar redelik baie werk gedoen moet word hier. Die gedagte is om te begin met toetslagtings hierso in die maand van Augustus, einde Augustus, en dan seker die eerste 2 weke van September. Dan hoop ons om dan nou daarna akkreditasie te kry as 'n slagpale in Namibië, en dan die volgende 3 maande te gebruik ten einde te kan aansoek doen vir sertifisering om dan nou beesvleis uit te voer na Europa onder die EPA ooreenkoms tussen Namibië en Europa. Ja.